Dis nou ons nuwe braai wat Bruce vir ons gebou het. Wys my wat doen hy alles. Okay. Hierdie braai het ek gebou eintlik omdat ek hierdie pragtige grid vir 'n ander customer moes gekoop het en daar was offcuts. Toe dog ek dis nou tyd vir my om 'n braai te bou, 'n ordentlike braai. Stainless steel, all stainless steel. Never rust, never breaks, never burns through. Maar daar's 'n paar probleemies. Ek hou nie daarvan om my grid uit te haal en op te slide na die volgende level, want die vuur is staat nie, dan val die vleis af en dis altyd 'n nagmerrie. So as jy kan nader kom staan, het ek wegbeweeg van die ou traditional way af. Ek het in plaas van die vleis na die vuur toe, besluit ek ek gaan die vuur na die vleis toe vat. So ek het 'n adjustable fire. Sien, nou is die vuur baie naby aan die vleis. Pragtig. En nou is die vuur verder van die vleis. Jy kan hom in die middel ook sit as jy wil. Daar is hy in die middel. Waar jy wil. Hoe maak jy die goed skoon? Maak my vuur. Waar gooi jy die goeders? Hierso gaan ek nou nog 'n O, bakkie bou 'n hier bakkie. onder, wat daar insluit, want ek O. gaan dit vas deurvat. Maak my vuur. Maak my koffie. En ek braai vleis. Maar nou braai ons boerewors. Boerewors maak vuur of skaapribbetjies. En ek hou nie van vlamme nie. Maar ek kan hom nie oplig nie, want dan val al die goed af. So toe besluit ek sluit hom net van die vuur af. En dan kan ek dan maar my vuurtjie doodspat of whatever. En ek gaan weer aan om te braai. Dis te oulik. Waar is hy? Of ek wil Chinese braai, dan haal ek my grid af. Gaan vir mooi hakkies maak hier om op te hang. En dan vat ek my plaat wat ek gemaak het, wat ek nog gaan maak, ek het nog nie gekoop nie. En ek slide my plaat in. Nou as hierdie ene nou my plaat is, say for example, slide ek my plaat in, lekker ventilasie vir die hitte om die hele plaat warm te maak. En ons het 'n Chinese braai. Dit is fantasties oulik, hoor. En hy moet nog gevarnish word en alles. Ja, ek het uit staal uit gehardloop, want ek gaan nou nog, wanneer ek nou maar 'n bietjie meer staal kry, hierdie hout hierso gaan hierso wees. En dan gaan ek hom heeltemal toemaak met stainless steel met Sit 'n kassie in, met ja. twee deurtjies vir my charcoal en my firelighters. Dis te oulik. En dan gaan dit 'n stainless steel reg rondom wees. Dis baie Maar oulik. Alles in tyd. Dis pragtig. Alles Dis daar. baie beïndruk.